Hier's nog 'n paar baie belangrike gedagtes wat ek van die Vader af ontvang het in hierdie tydperk van voorbereiding en ek wil dit graag vandag met julle deel. Vat 'n koppie koffie, drink jou tee. Luister mooi, hier's 'n paar punte wat die Here nog steeds na dit wat ek jou nou verduidelik het hoe die gebede werk en al daai tipe dinge, is hier nog dingetjies wat die Here op my hart kom lê wat ek vandag met jou gaan deel. Luister mooi, ek is amper klaar. Jesus was die armste mens op aarde. Dis belangrik dat ek dit vandag vir jou sê. Kyk na Jesus vandag. Jesus was die armste mens op aarde. Maar in God se koninkryk was hy die rykste. Aan hom is alle mag in die hemel en op aarde gegee. So kyk wat was Jesus in vlees en kyk wat was hy in gees. Nou hoe lyk jou lewe in vergelyking met Jesus Christus? Kyk vandag na jou lewe. Hoe lyk jou lewe in vergelyking met Jesus Christus? Het jy alles op aarde wat 'n mens ooit kan begeer? Dit is nou rykdom, maar in God se koninkryk het jy niks nie. Jy's arm. Jy's geestelik arm. Verstaan jy? Dit noem ons geestelike armoede. Die woord sê dit, verseker ek julle, luister mooi na die woord wat God vir julle gee. 'N Ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Dit kan jy gaan lees in Matteus 19 vers 23. So baie belangrik dat jy, dis goed om vir jou kerk te gee, om jou tieners te gee, om by te tram, te kyk na jou medebroers en susters, want hoe kan die liefde van God in jou hart wees as jy sien hoe mense, hoe jou broers en susters hier buite kan sukkel, wat hulle nie kos, wat nie klere, wat hulle nie plek het om te bly nie, en jy verryk jouself terwyl dit alles met jou goed gaan, as jy sharp, jy het nie 'n saak met niks en niemand hier buite, met geen mens wit, bruin of swart nie. Verstaan jy, is omdat jy nie die liefde van God in jou hart het nie. Dis goed, dit is nie verkeerd om ryk te wees nie, maar wat doen jy vir 'n ander vandag? Ek sê altyd vir mense, hoe wil jy God met jou lewe vertrou as jy hom nie eers met jou geld kan vertrou nie? En dis absoluut die waarheid. Ja, laat die Here bietjie daar in jou hart skoffel vandag. Kyk bietjie waar, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Jesus was jou rolmodel. Kyk hoe was hy in vlees. Kyk hoe was sy lewe in gees, baie belangrik. Dan die tweede punt wat die Here op my hart kom druk het, nie almal sal die geesteswêreld verstaan nie. My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi. Ek praat partykeer baie diep in die geestesriem in en ek breek alles, ek praat van Satan, ek praat van in plaas van sonde sal ek praat van Satan, want in vleeslike taal praat jy van sonde, in geestelike taal praat jy van Satan en sy bose magte. En ek verduidelik baie geestelike terme van hoe dit lyk as jy voorhuwelikse seks het, wat die deure word oopgemaak, wat gebeur as jy orale seks het of anale seks, wat gebeur, want vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Verstaan jy, ek wys dit uit, nie net vleeslik maar ook geestelik. Nou, die Here leer ons in die woord dat nie almal die geesteswêreld sal verstaan nie. Alraai, die Satan maak 'n mens geestelik blind en doof hier buite. God maak mense ontvanklik. Hy oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees sal jy nooit die geestelike aspek van hierdie lewe verstaan nie. Ek wil dit weer sê, maak op jou ore, luister mooi wat ek sê. Sonder die Heilige Gees sal jy nooit die geestelike aspek van hierdie lewe verstaan nie. Baie belangrik. Die skrif wat die Here daar vir my gee is 1 Korintiërs 2 vers 14 tot 16. Daar staan geskrywe, luister baie mooi. Die mens wat nie die gees van God het nie, so hy het nie die Heilige Gees nie, aanvaar nie die dinge van die gees. Dit is die Heilige Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die gees, dis die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar's daar geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die gees van Christus, dis die Heilige Gees van Christus. So ja, my liewe broer en suster, ek kon kry met baie mense te doen, dan sê hulle is gedoop, of het nou klein of groot, as hulle die Heilige Gees ontvang, en sê ek vir hulle, maar dit is geen versekering dat jy die Heilige Gees ontvang het nie. Gaan lees in Handelinge 8, daar was 'n man met die naam Simon, vertel jy, hy het ook gelowig geraak, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom sê die woord van God? Omdat hy verstruk was
aan sonde. Alright, baie belangrik dat jy dit sal verstaan. Is nie dit sê omdat jy klaar gedoop is, of klein of groot is, nou het jy die Heilige Gees ontvang nie. Want as jy die Heilige Gees ontvang het, sal jy die geestelike aspek van ons geloof verstaan en van die wêreld verstaan. Dit wat die woord sê. Ek wil baie graag, ek weet dis 'n lang skrifgie, maar ek wil dit weer vir julle lees. Luister mooi. 1 Korintiërs 2:14 tot 16. Dit is belangrik dat jy dit sal verstaan wat hier gesê word. Dis die Bybel wat praat. Ek is maar net die instrument deur wie God die werk doen. Luister baie mooi. Kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus vandag. Doen self ondersoek. 1 Korintiërs 2:14 tot 16. Die mens wat nie die Heilige Gees van God het nie. Alright. Aanvaar nie die dinge van die Gees van God. Dis die Heilige Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Gees, dis die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die Gees, dis die Heilige Gees van Christus. Verstaan jy wat ek probeer doen? As jy die geestes aspek van ons geloof nie verstaan nie, dat jy geestelike armoede binne jou. Vertel jy, Romeine 8 vers 5 sê die Here, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Dis hoekom daar verskille wat die eie ek wil hê, as jy tunnelvisie deur jou eie oë kyk na die wêreld, en wanneer jy deur God se oë kyk en deur gelei word deur die Heilige Gees. Daar's 'n verskil, daar's 'n absolute groot verskil. En jy is die enigste een wat vandag kan self ondersoek doen en sê, weet jy wat, verstaan ek die geestelike goed, ja of nee? Baie, baie belangrik. Hoe lyk jou besluite wat jy maak? Is dit vleeslik die eie ek? Het jy tunnelvisie? Is jou vyande wit brein of swart? Of is dit geestelik wat jy deur God se oë kyk? Wat jy weet alles en almal, elke siel is vir God kosbaar en belangrik. En dat jou vyand is Satan en sy bose magte. Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Dis kragtig. Dis belangrik dat jy hierdie goed sal verstaan. Daar's verskillende vlakke in die geesteswereld, baie, baie belangrik. God gee aan elkeen van hom of haar, gee aan elkeen wat hy of sy of hom of haar toekom. God bemagtig jou vir jou bediening en jou roeping op aarde. Baie belangrik. So die wat geestelik blind en doof is, dis hoekom dit belangrik is dat ons wat sterk is in die geloof, bid vir die wat swak is. Want die woord sê jy wat staan, pas op dat jy nie val nie. Dis hoekom gebede vir mekaar so belangrik is. Verstaan jy? En dat jy kyk na jouself, selfondersoek, kyk hoe staan jou sake in die Here Jesus Christus. Wat is jou verhouding met God? Baie, baie belangrik. Ek weet van sterk groot manne wat net so lyk, hulle sulke spiere en hulle is nie meneer, hulle ry al die beste karre met safari pak, hulle die mooiste huise en geld en alles. Maar in gees is hulle klein babatjies in die geloof. Hulle drink nog melk in die geloof, hulle eet nie vleis nie. Ek kan hulle nie met vleis voer nie, want hulle kan nie vleis verteer nie. Hulle verstaan nie die geestelike aspek nie. En dit wat ek vandag vir jou vra, hoe lyk jou lewe in vlees? Hoe lyk jou lewe in gees? Baie, baie belangrik. Dit is baie belangrike antwoorde of vraag wat jy vir jouself moet vra. Baie belangrik. Dan gaan ons oor na punt nommer 3 toe. As jy Jesus Christus binne jou het, sal jy die vrug dra van suiwerheid en heiligheid. Jy sal die lig en die sout wees van die aarde. As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk sal jy die voorbeeld stel aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. 'n Boom word aan sy vrugte geken. 'N goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Jesus is jou rolmodel. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos koning Jesus Christus dit sou gedoen het. Hy is immers jou rolmodel. Luister weer eens na hierdie skrif wat die Here weer eens vanoggend na julle toe bring op die tafel sit. Maak jou oor toe, luister mooi wat ek nou spreek, luister. Jy gaan nou sien hoekom het Jesus Christus aarde toe gestuur. Hoekom het die Vader vir Jesus aarde toe gestuur? Wat het hy op aarde kom doen? En hoe onderskei jy of jy die gees van God in jou of die duiwel binne jou is? Luister mooi, luister maar, maak toe jou oor. Luister mooi wat ek nou gaan lees. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Luister hierso. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Heilige Gees
skies toch, die Heilige Geest van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is, baie belangrik. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God, en wie kinders van die duivel is. Iemand wat die regverdig lewe nie, nie sy broer lief het, die behoort nie aan God nie. Die Bybel praat van self, ek hoef hier baie te sê, die skrif, die woord praat van self. As jy sê jy is 'n Christen, jy volhard in sonde, is daar 'n probleem met jou, volgens hierdie skrif, en so onderskei ek, met wat ek werk, met wie ek werk, 'n boom word aan sy vrugte geken, baie, baie belangrik. Nou, 'n vierde punt wat ek oor wil praat, is al hierdie kniebuigers, vir 'n menslike afgod hier buite. Luister baie, baie mooi, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Ons het gesien wat tans met die Zulu koning gebeur het hier buitenkant, hoe mense die man verafgod het, en hoor hom, ek weet nie wat die name alles toesnou, vertaai vir wat hy hier buiten, maar baie mense verafgod mense, as ons kyk, hoe word die Zulu koning natuurlijk verafgod. En dan kyk ons na die koninklike familie, of die monargie van die Verenigde Koninkryk, vertaai, dit is nou Prins Charles en Harry, die hele klomp daasel, vertaai, dit is mense verafgod hierdie type mense, vertaai, en as ons kyk na Julius Malema, hy word die seun van die grond genoem, die son of the soil, ons sien hoe aan bid en prys die mense om, hoe loop hulle achter hom aan, hoe verafgod hulle om, dan kyk ons na Nelson Mandela, hy was die vader van Suid-Afrika genoemde, vader of South Africa, was hy genoem gewees. En dan natuurlijk al die ander ikone en konings en leiers en sportsterre en sangers hier buiten, wat mense wat jy en, wat baie, jy en ek en ons kinders, ons families, ons broers en sisters in die Here Jesus Christus, dat ons baie van hierdie mense verafgod. Jy kan beteken nou hoeveel vriende en vriendinne by skole en by families wat jy ervaar beloof en vriende wat jy sien hoe mense, kultuurgroepe en volke nasies, sekere mense in hulle, hoe kan ek sê, in hulle gemeenskap verafgod en in ikone van hulle maak en hulle verheerlik en hulle prys en agter hulle aanloop. As daai ou sê spring die vuur, dan spring die vuur. Ons sien hoe gaan dit in ons land met politieke leier wat self dink hulle is God, wat deur angs en vrees op ander mense trap om bo uit te kom. Vertel wat alle leuns en ware, alle leuns en wraak en haat en onvergewensheid oor hierdie land uitspreek en almal loop dit agter om, hy is God. Vertel hy is meneer. En hy dink hy is God, en hy wil God sy werk doen, en hy dink hy is God give to people. En ek wil vandag vir jou sê, luister baie, baie mooi, vir elke van julle, wat van mense afgode mag, maak jy saak of hy sanger is nie, maak jy saak of hulle die royal family daar nie, in die Verenigde Koninkryk is nie, maak jy saak of hy die Zulu koning is nie, maak jy saak of het Mandela is nie, ek sê vandag vir jou, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, daar is net een koning, en sy naam is Jesus Christus. Jy moet voor hom kan buig, voor hom kan val, en hom verheerlik, vir dit wat hy vir ieder en elk vir ons kom doen. My liewe broer en sister, een mens sterf, hy blaas sy laaste asem uit, en dit beteken absoluut niks nie. Moet nie afgode van mense maak, jy nog minder van jouself, aanbid en dien en prys en buig knie, vir die allerheilige God en koning, Jesus Christus. Moet nie met jou plek in die hemel dobbel en van mense afgode maak, as hy ou sê spring die vuur en spring die vuur, hoekom, omdat hy mooi kan sing, of wat hy meneer is wat mense om aanhang, omdat hy in rykdom ingebore is, soos in die Verenigde Koninkryk, kinders wat in die Koninkryk ingebore is, hulle ken nie armoede, hulle het alles wat hulle wil hee, en net omdat hulle in die mense is, in die naam ingebore is, as hulle nou die meneer is, hulle sê spring, en spring allemaal van afgod, hulle, weet jy wat, as die vrouwe kind kry, as die hele wereld in die huisgenote vol van prent en goed, omdat mense verafgod. My liewe broer en sister, ek behandel ieder en elk van hulle, ek gee nie om wie hy is en wat hy is nie, behandel ek soos ek enige ander persoon sal behandel, soos ek enige broer en sister van my sal behandel, want hy is op dieselfde vlak as ek. Nou, baie van ons kry bietjie meer talente en gawes van God af, maar het gaan oor hoe jy dit hanteer, of jy die eer vir God gee, of jy dit vir jouself gee, en daar rondloop, en dit is alles oor me, myself en I, is jou keuse, jou besluit. My liewe broer, sister, daar is een God, daar is een koning, sy naam is Jesus Christus, sorg, dat jy die regte God verafgod, dat jy voor die regte persoon, die regte koning, buig, nie voor mens nie, maar voor God,
Onthou dit altyd in jou lewe. Daar is niks verkeerd om bly te wees wanneer iemand vooruit gaan, maar om 'n persoon te verafgod en te bereid te wees om ander mense om wetteloos te raak, ander mense se goed te steel, ander mense te vermoor, omdat daai persoon wat dink hy is God, vir jou gesê het om te doen. Kyk waar het Hitler, kyk waar het Hitler se optredes mense gebring, kyk hoeveel hartseer en haat en onvergewensindheid en bitterheid het daai man veroorsaak, omdat hy self gedink het hy is God. En op een dag as jy na daai ou kyk, die manier hy opgetree het, die boom word aan sy vrugte geken, wie was binne daai ou? Gaan kyk Hitler en Geer, wie was binne hom? Was Jesus binne hom of was Satan in hom? Dat jy jou antwoord. En so kan jy elke liewe persoon in hierdie land, wit, bruin en swart, waar hy homself ook al bevind, kyk hom in gees en nie in vlees, kyk deur God se oë, dan weet jy met wie jy werk, want in gees is daar twee koninkryke, Jesus in God se koninkryk, en Satan die antichrist se koninkryk, en daarvoor in gees bots hulle, God is gees, ons moet God in gees aanbid, onthou dit, altyd vir die rest van jou lewe. Dan punt nommer 5, baie belangrik, ons het klaar gepraat, my liewe broer en suster, sit God se krag in jou doen en late, elke dag. Ons het genoeg gepraat, genoeg gepreek, genoeg geprofeteer en geluister. Die woord van God het sy krag verloor. Die woord van God is dood gepreek, dood gepraat. Ons geloof is afgewater. Daar is absoluut geen krag in ons geloof nie. Tyd om jou dade by jou geloof te voeg. Tyd om die krag van God in jou lewe te aanvaar en dit uit te leef. Ons moet God se aangesig opsoek, my liewe broer en suster, ek kan dit nie genoeg vir julle sê vandag nie, ons moet nie net praat nie, ons moet begin doen, ons breek, luister baie mooi, luister mooi, raak stil, ek is amper klaar, hoe breek jy, hoe breek jy Satanse reg, oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n familie, oor 'n huisgesin, en oor 'n persoon, hoe breek jy Satanse reg, ek sê dit weer, oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n familie, oor 'n gesin, en oor 'n persoon, hoe doen jy dit? Jy breek dit net, deur sondebelydenis en bevryding, klaar, jy doen dit net, deur sondebelydenis en bevryding, luister wat ek vandag vir jou sê, daar is geen ander manier nie, om dit te doen, moet sondes erken, bely en gedistansieer word, die mag van Satan van ons land, en ons mense moet gebreek word, luister mooi, luister wat ek sê, dit gaan nie gebeur, terwyl ons net preek en praat nie, dit gaan nie gebeur nie, ok, dit gaan nie gebeur, terwyl ons net prys en worship nie, dit gaan nie gebeur nie, dit gaan nie gebeur, terwyl ons net bid en vas nie, dit gaan nie gebeur, terwyl ons net lewe vir onsself nie, dit gaan net gebeur, deur sondebelydenis en bevryding, hoor julle wat ek sê vandag, alles in die lewe gaan oor geestelike regte hier buite. God is gees, ons moet God in gees aanbid. Jy glo in die Heilige Gees. Jy glo in die Heilige Gees, ja. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan nie. Nou net so kom Satan na jou toe. Jy kan hom nie sien nie, want jou geestesoog is toe. Jou ware vyand is in gees, my liewe broer en suster, nie in vlees nie, volgens die woord, Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Die Satan kan geestelik en vleeslik aanval, dit is belangrik jy dit weet. Jy moet weet hoe die vyand aanval, jy moet dit weet. Jy moet weet wat sonde is. Wat sien jy as sonde, wat sien ek as sonde, wat sien God as sonde? Dit is hoekom die 10 gebooi in die wette daar is, om vir ons te leer wat sonde is, wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe wil jy die vyand teenstaan of weerstaan, as jy nie eer weet hoe hy aanval nie? Vertel jy vir my, hoe wil jy hom teenstaan en weerstaan, as jy nie eer weet hoe hy aanval nie? Dit is hoekom ons land lyk, soos dit lyk. Want mense is arm in die geloof, hulle is geestelik siek hier buite, hulle is in Satanse ketangs vasgedraai, omdat hulle dageliks en wekeliks kerk speel hier buite, daar is absoluut geen krag in hulle geloof nie, daar staan geskrywe, 1 Korintiërs 4:20, dat die koninkryk van God is nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Alright, waar vind ons gelowiges onsself? God, my liewe broer en suster, luister baie mooi, ons God, wat daar bo op die troonstoel sit, hy het die scepter in die hand, en wat hy besluit staan vast, dat ek vir jou sê, as hy spreek, as sit die hemel liggaam hier buitekant, ons God,
wat alles en almal geskape die buite, wat in beheer is oor goed en sleg. Hy is die skepper van hemel en aarde, hy is gister, vandag, môre altyd dieselfde. God is nie 'n verloder nie. Hoor jy wat ek sê? God is nie 'n verloder nie. Nêrens sal jy dit in die Bybel sien of lees nie. By hom is daar altyd 'n uitkoms, 'n uitweg. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Net God en God alleen kan deurbraak en oorwinning bewerkstellig. Nie jy of ek of Satan kan die perfekte wil en plan van God vir hierdie wêreld stop of keer nie. Ek sê dit weer. Nie jy of ek of Satan kan die perfekte wil en plan van God vir hierdie wêreld stop of keer nie. God se perfekte wil sal altyd geskied. Pas op vir die eie ek. Ek sê dit weer vandag. Hy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Die gees is sterk, maar die vlees is swak. Die vlees is van die wêreld. Dit gaan tot niet. Dit word stof. Maar die gees, die Heilige Gees in jou, die gees wat in jou is, maak dat jy nooit weer sal sterwe nie. Jy sal opstaan op die dag as Jesus ons kom haal. Daar staan geskrywe, luister baie baie mooi. Ek is amper klaar, my liewe broer suster. Matteus 16 vers 22 en 23, Satan manifesteer deur vlees, eie ek, luister mooi, die eie ek. Petrus het hom tot toe op sy geneem en hom begin berisp, dis vir Jesus. Mag God dit verhoed, Here. Dit sal beslis nie met u gebeur nie, maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mens wil hê. Verstaan jy hoe werk dit? Die eie ek wil dinge so hê, maar dit gaan nie oor wat jy wil hê nie, maar oor wat God wil hê. Verstaan jy daai wat die Here vir ons probeer leer daardeur? Dit is baie belangrik. 1 Johannes 2 vers 15 en 17, doen die wil van God, nie die wil van die vlees, van die eie ek nie. Ek lees dit vir julle, 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby in sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Is dit nie 'n fantastiese skrif nie? Doen die wil van God. En hoe doen jy die wil van God? Om deur die stem, na die stem van die Heilige Gees te luister, so maklik soos dit. Ek leer dit ook, ek leer vandag nog. Ek moes dit op 'n harde manier leer. 2 Korintiërs 6 vers 7. Doen die wil van God, nie van mens nie. Doen die wil van God, nie van mens nie. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Die wapen, ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Nie die wil van die mens of van die eie ek nie, maar van God en van God alleen. Baie, baie belangrik. Jy kan na 4 stemme luister. Jy wil na die Heilige Gees altyd luister in jou lewe. Dit is belangrik. Soek die stem van die Heilige Gees op. Maak seker, jy word gelei deur die stem van die Heilige Gees. En as jou stem stil is, is die Bybel natuurlik jou fondament, riglyn en kompas. Want dit jy moet daai verhouding hê. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes, my skape sal die herder se stem kan hoor. Jesus het die vloek aan die kruis word sodat jy 'n lewe in oorvloed kan hê. Simon Petrus het ook gedink hy is in beheer. Die eie ek het hom laat glo dat hy 100% reg is. Hy was bereid om saam met Jesus te sterwe en tog het hy Jesus 3 maal verloon. Ons is nie in beheer nie. God is ten alle tye in beheer. Draai weg van die sonde. God haat sonde. Nooit sal jy God met sonde behaag nie. Gee jouself as 'n 100% heilige offer vir God. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Jesus is ons rolmodel. God se wil sal altyd geskied. Respekteer sy keuse. Baie, baie belangrik. Soms kan ons bid, maar God se perfekte wil sal wel geskied. Hier is 'n voorbeeld, ek wil dit graag vir julle lees, net 'n voorbeeld wat die Here vir my gegee het uit God se woord om my stelling te staaf en te bevestig wat ek sopas gesê het. Ons kan bid, maar God se perfekte wil sal altyd geskied. En die skrywer wat die Here vir my gee, net een voorbeeld wat die Here vir my gegee het, is 1 Samuel 15 vers 10 tot 12. Samuel bid vir Saul, maar God het gedoen wat hy wil doen met Saul. So al het Samuel hoe gebid vir Saul, het die Here op die ander vyfdag wel gedoen wat hy wil gedoen het met Saul. Ek lees dit vir julle. Toe het die woord van die Here tot Samuel gekom. Ek is bedroef daaroor dat ek Saul koning gemaak het,
want hy het van my af weggedraai en nie my opdragte uitgevoer nie. Samuel was ontsteld en hy het die Here die hele nag om uitkoms gesmeek. Die oggend het Samuel hom vroeg klaar gemaak om Saul te ontmoet. Iemand het vir Samuel versel, Saul het by Karmel gekom en nogal vir homself 'n gedenkteken opgerig. Daarna het hy omgedraai en is hy verby na Gigal toe. En ons weet op die einde daar wat het met Saul gebeur. Daar was nie genade nie, omdat hy God se woord verdraai het, 'n halwe waarheid uitgeleef het, omdat hy gedoen het wat die eie ek vir hom gesê het en nie wat God vir is sy hele koningskap van hom afgesteer. En het maak nie saak hoe Samuel wat 'n groot gesalfde kind van God het vir Saul gebid het nie, daar was nie genade nie. God het in elk geval na Samuel hoe gebid het, het God gaan doen wat hy wil doen. So daar's een voorbeeld so Samuel wat op die einde van die dag 'n groot gesalfde in die woord van God is, wat vir ons wys dat God op die einde van die dag, maak nie saak hoe hy gebid nie, God het nog steeds gemaak wat hy goed gevind het, wat sy perfekte wil is. En dit is baie belangrik, dat ons in God se perfekte wees sal beweeg, en luister wat God vir ons sê, dit is baie, baie belangrik.